Hierdie uitsprake wat hy nou maak, maak dinge nie makliker nie. Dit want dat sy vonnis moet nou nog kom. Sy vonnis moet nog kom. So as ek nou sy regsadviseur sal ek sê, asseblief, jy kan oor enige ding praat. Jy kan oor Donald Trump praat, jy kan oor die mielies praat, jy kan oor die reën praat. Los net hierdie hofsaak uit. Ja, en dit gaan net in 'n dieper gat sit. Almal hoor dit. Wat is die gevaar vir Malema? As Malema 'n vonnis kry van meer as 'n jaar sonder die keuse van 'n boete, dan moet hy uit die parlement uit. Mooi. So hy kan sy job verloor. As hy 'n vonnis skryf van sê 5 jaar, opgeskort vir 10 jaar, dan is hy oukei, of die keuse van 'n boete. En ek het 'n idee, dis waarskynlik waartoe hierdie ding gaan. Hy gaan appeleer, beslis, maar ek dink selfs die appel gaan teen hom bevind, want die rede waarom Ek hierdie prof meer die 5 jaar na